Goeiedag en baie welkom by ons kenmerke Bybelstudiereeks. Ons is besig met kenmerke van 'n volwasse gelowige en as jy nog nie die Bybelstudieboekie afgelaai het nie, dan wil ek jou vra om na www.bybelstudie.co.za te gaan en dit daar af te laai of die kerkkantoor te kontak en ene te kom aflaai. Ons kom vandag by kenmerk nommer 4. 'N lewe naby aan die Here. Iemand wat geestelik volwasse is, is iemand wat naby aan die Here leef, amper soos Henog. Ons lees in Lukas 6 vers 44, elke boom word aan sy eie vrugte geken. Max Lucado het ook mooi gesê, to call yourself a child of God is one thing. To be called a child of God by those who watch your life is another thing altogether. Nou, ek wil 'n paar opmerkings maak net terwyl ons hier is. Weet julle, reg aan die begin van Adam en Eva, toe hulle in die tuin van Eden is, lees ons dat die Here het in die middag deur die tuin geloop. Hoekom het die Here dit gedoen? Is want hy het 'n begeerte gehad ook om by Adam en Eva te wees. Wanneer ons in Romeine 8 lees en ons sien een van die goed wat die Heilige Gees in ons lewe kom doen, nie net kom merk hy kom seël ons af as God se eiendom nie, want dit kom doen hy. Nie net kom woon in ons en getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is nie, want dit doen hy ook, maar wat hy nog doen is, hy roep in ons harte uit, Abba Vader. Nou die woord Abba is 'n vertroeteling naam, amper soos wat ons sê papa of papi. En dis wat die Heilige Gees in ons lewe doen. Hy wil ons trek in 'n intieme verhouding met die Here. Een van die mooi gedeeltes is waar Jesus in Jerusalem is, net voordat hy gekruisig word, en hy roep uit, hy sê, Jerusalem, Jerusalem, hoeveel keer wou ek jy nie by mekaar maak, soos 'n hen haar kuikens by mekaar maak nie. Daai absolute intimiteit. Sien, hierdie is 'n belangrike ding. Die Here begeer 'n intieme verhouding met jou. En hierdie is waar dit gaan, 'n lewe naby aan die Here. In vandag se studie wil ons jou uitdaag. Wil ons jou uitdaag om nog nader in die Here, om te streef na 'n diepe en intieme verhouding om naby aan die Here te leef. Mag die Here vir jou seën. Mag jy toelaat dat die Heilige Gees in jou hart uitroep en dat dit by jou mond sal uitkom, Abba, Vader. Die Here seën vir jou.